die siel is altyd suiwer. Onthou dit. So, jy moet altyd die konteks reg kry. Want, nie dat jy's 100% reg. Want dit is natuurlik altyd die siel. Want die siel is wat die lewe gee, maar die mind beheer dit. So, Okay, ja. 'n siel, nee, wat God-friendly is meer siel as die een wat nie is nie. So, dis altyd mind wat teenstrydig is. Altyd. Die siel kan nooit teenstrydig God wees nie. Die siel, al moet die siel terugkom in die liggaam in. Die siel kan dit aanvaar. Want hy weet, dis sy journey. Ja, dis net die mind wat altyd argue. Ja. Ek verstaan ook. So, as iemand byvoorbeeld in die en hulle werk nou, en hier word hulle die rus ingestuur, en daar gebeur niks. Weet jy hoe kwaad is hy siel? Daai mind. Weet jy hoe angry is hy? Dis soos daai donkie wat 100 kilometer of 100 myl gehoek. Hy het net gewerk, onder die wet, heeltemal gewillig, niks beklei nie, niks stry nie, gaan daar, getuienis, broodbreek, kooroefening, dit, jou sonde is jou vergewe, die skuld het van jou oë afgeval, en jy's nou in die koninkryk van God, jy's deel aan die liggaam van Christus, jy glo dit, jy kan nie sien dat, maar dis eintlik baie meer as die nie, jy kan nie, hoe is ek 'n deel aan die liggaam van Christus, maar ek dink nog so, en nou gaan jy uit die vleis uit, en hulle stuur jou die rus in, en niemand van hulle kan dink, maar hulle boeldast, want by die verseelingsdiens, het ons, die opsiener en die vrou gebruik, en die suster, om die siele deur te stuur, maar, waar is nou my hek, waardeur gaan hulle my stuur? Verstaan jy wat ek sê? So ek moet die hek, hulle moet 'n hek hê om die gees deur te stuur, en dan ook, wat hulle nie verstaan nie, soos ek met die apostel gepraat het, waarheen gaan hulle? Nee, hulle gaan die rus in, en hulle gaan die koninkryk van God in, en hulle gaan, ek sê op watter level? Is daai suiwer siele, wat daar ingaan, so hulle gaan reguit in die oseaan, en wat hulle nie eers weet waarvan ek praat nie. So, dit is net as jy in die eerste level inkom, in die level van 'n broer, in die level van 'n suster. So, daar gaan jy, nou is jy eers in die eerste level, nou begin jy eers werk, verstaan? Maar, nou gaan jy, en jy is baie kwaad, né? En, nou moet jy terugkom, nou sal 'n liggaam vir jou voorberei, jy wil nie, jy is kwaad, want, dis net, jy's angry, verstaan jy, jy wil nie hier wees nie, ja? As jy daar is, apostel, dan sien jy nou, jy het nou verniet gewerk, dis soos wat jy gewerk het, jy kry nou nie 'n salaris, waarop jy nou staat gemaak het nie, so nou wil jy nie terugkom nie, maar weet jy, nou moet jy terugkom om weer alles van vooraf te doen, of verstaan hulle dit nog steeds nie? Nee, hulle weet glad nie, sister, as jy, jou mind, bly presies dieselfde as jy uit die vleis uit gaan, né? Nou, gaan jy uit die vleis uit, né? Nou, onthou nou het jy daai stem, wat met jou gepraat het, as jy nou gehoorsaam, jou hele lewe deur, né? Nou gaan jy dink, wat het die priester vir my gesê? Of, as jy lucky is, jy's by jou begrafnis. Want, onthou nou, jy gaan die maandag dood. Die woensdag word jy begrawe, sê. Ok, kom ons wees nou logical. Dis hoekom ek julle hierdie goed leer, sodat julle kan vir julle self sit, as jy meditate, dan gaan jy dink, maar, ok, hier is nou nog 'n ding, hoe werk dit? Verstaan jy? So, nou, dink jy by jouself, ok, maar 'n dag is soos 1000 jaar.